nuwe lied. Jou Christelike lewenswyse radiostasie. Klets met Corneille Gesels saam oor alles. en nog wat. Goeiedag julle pragtige mense, baie welkom by Klets met Corneille. Ek is Corneille en ek en jy gaan saam kyk na kragtige alternatiewe in regering, ekonomie, opleiding en gesondheid. Ons is by Kragdag 2026, dis vandag die laaste dag, so as jy nog nie was nie, Sisagapu, kom volgende jaar, moenie die geleentheid mis nie. Ek noem hierdie, dis die plek waar mense die probleme raak sien en dan planne maak. So vandag se gas is een van daai mense wat 'n probleem gesien het en 'n plan gemaak het. Ek wil jou graag voorstel aan Justin Oudts van Gastron. Justin, baie welkom in die eerste plek. Baie dankie, is lekker om hier by julle te kuier en ek's regtig baie opgewonde oor wat vandag hier gebeur by Kragdag. Soos hy genoem het, as jy nou nog nie planne het nie, maak 'n plan om hier uit te kom. Ek dink regtig daar's baie om te sien, baie om te doen. So ja, sien julle, ja. Ek sê gister vir iemand, dis my soos 'n reuse partytjie hier buite net op skaal. Dis my altyd 'n heerlike ondervinding hierso. Wat ek van jou stalletjie weet is, daar staan 'n baie plat sportmotor voor die plek, wat die helfte van die plek se verkeer tot stand bring, tot stand bring, soos wat sulke karre maar die geneigtheid het om te doen. Vertel ons, wat gaan daar aan, agter daai kar? So ons skakel karre, Gastron skakel karre om op gas te ry, en as ek sê gas dan bedoel ek LPG, daar's ander tipe gasse wat ons ook mee kan werk. Ons verkies maar om met LPG te werk, en dis nou dieselfde gas as wat jy mee kook by die huis. So fisies daai selfde gas ry die kar dan nou op, en die rede vir dit is ons spaar ouens, hoofsaaklik vloot maatskappye, spaar ons dan 50% op hulle brandstof. So dis natuurlik vir hulle een van hulle hoofuitgawes, en as hulle dit kan halveer, dan is dit vir hulle ons glo dis vir hulle 'n game changer, as ek nou die Engelse woord mag gebruik. Snaaks genoeg is daar ouens wat nog 'n bietjie skepties is. Ek dink is nou maar met enige nuwe konsep het 'n mens nou maar vra, maar ons het al ons tegnikuste het al meer as 2.500 voertuie omgeskakel na gas toe. Ons sit sommer dan vir die ouens 'n gasvulpunt op hulle perseel neer, so dan kan hulle elke oggend daar volmaak, want dis gewoonlik die volgende vraag, maar waar maak ek vol? So ja. Nou maar vertel ons bietjie, hoekom sal jy so iets wil doen? Daar's nou die ding van kom ons sê maar die kostebesparing op brandstof. Is daar nog voordele in die reële storie van hoekom iemand so iets sal wil doen? Ja, so ons is ook nou in 'n tyd in die wêreld, seker maar op 'n politieke vlak, waar daar redelik baie druk is op groen energie. So van daai perspektief af is dit 15% groener as jou petrol en diesel. Ek wil nou nie direk nou noodwendige vergelyking doen met elektriese voertuie nie, maar as ons kyk na elektries, het hulle miskien 'n 0 wat hulle noem tailpipe emissions, so direk by die voertuig, maar daar is nog steeds in die Suid-Afrikaanse konteks, as jy nou by Eskom jou krag kry, is elektriese voertuie definitief nie 'n groen tegnologie nie. Inteendeel, dis slegter as petrol en diesel as jy op die grid jou voertuig laai. Maar met gas het jy dan nou daai addisionele groen 15% beter. Soos jy ook genoem het, nou die 50% besparing. Ons het ook met die Universiteit van Pretoria het ons toetse gedoen op die performance of die krag uitset van die voertuie. So ons kry eintlik 'n 2%, ons noem nou nie dit gewoonlik nie, ons sê maar net dieselfde krag, maar ons het 'n 2% beter krag op die LPG ook. So ek dink dit is omtrent alles, ja, en ook miskien om te noem van 'n veiligheidsperspektief af, want 'n mens voel nou, ry ek nie nou dalk rond met 'n bom, ja, presies. So gas is eintlik, LPG is nie vlambaar as hy in 'n vloeistoffase is nie. So as hy gestoor word in die voertuig, is in 'n vloeistoffase, en net voordat hy in die engine ingaan, gaan hy dan nou oor na 'n vlambare gasfase toe, en natuurlik moet hy vlambaar wees, anders sou die engine nou nie gewerk het nie. Maar ja, dis 'n baie veilige tegnologie. Hy is SABS goedgekeur. Jy kry nog steeds al jou versekering, alles is heeltemal nog in plek. So baie veilige tegnologie ook, ja. Hoor jy gedurende die omslaan proses, moet jy 'n vreeslik ou se kar grawe en boor en sy goede aanpas daarmee, goede te maak, pas dit redelik gemaklik oor? Daarom nie, so dis eintlik
Ja, so dis nie eintlik asof ons 'n vreeslike groot aanpassing of modifikasie op die voertuig se engine self maak nie. So ons het eintlik net 'n parallelle stelsel brandstof toevoer wat ons byvoeg. So jy behou eintlik nog jou petrol of diesel stelsel in plek, so jy kan nog enige tyd teruggaan na hom toe. En ons het nou die gastank, LPG tank, en hy voer nou na die engine toe en dan spuit hy nou op die engine in en hy het sy eie klein computerboksie wat nou hom ek probeer die hele tyd aan die Afrikaanse woorde dink wat hom manage om nou net op die regte tye in te spuit en alles. Maar jy kan eintlik selfs aan die einde van die proses kan jy hierdie eenheid afhaal of hierdie toestel afhaal en dan kan jy daai voertuig verkoop as 'n normale petrol of diesel voertuig. So nie dat ek nou dit wil voorstel nie, ek dink is alweer 'n baie goeie tegnologie, so ek hoop die volgende ou sou kom ook so. Ja. So dis maar ek het dit nie besef nie dat jy sit nog steeds met jou oorspronklike kar net so met wat hy is nie. So as jy nou op vakansie gaan, hoef jy nou nie jou gasbotteltjie onder 'n arm saam te vat nie. Jy kan maar petrol gooi op vakansie. Ja, op daai noot, ek dink dis eintlik 'n goeie punt wat jy opbring van jy hoef nou nie jou gasbottel saam te vat nie. Dit is nie eintlik soos 'n gasbottel wat jy nou hierso in jou voertuig het wat jy ruil nie. Ja. Jy het eintlik asof jy nou 'n brandstof, jou normale brandstof tank in die voertuig self het wat geïnstalleer is wat jy sien hom glad nie. En jy maak hom net vol. So met ons stasies wat ons nou neersit by die ouens op hulle perseel, maak hulle hom 100% normaal vol. Daai ou wat nou die voertuig daagliks ry, gewoonlik nou maar die sekuriteitsvloot of jou koerier of enige ou wat nou baie afstand af lê. So daai drywer kom, hy stop, hulle het 'n joggie wat hulle nou oplei of ons lei hom op en dan maak hy nou elke oggend vol met sy gas in plaas van petrol en dan is die gas nou maar net 50% goedkoper. So ja. Hoor jy, het julle kan jy dit op enige engine doen? Kan jy dit byvoorbeeld op trekkers doen? Sulke groter goed. So ons hoof fokus is maar bietjie meer op die petrolvoertuie aan die begin. So die rede daarvoor is met 'n diesel engine hy werk net 'n klein bietjie verskillend waar jy het nog steeds diesel nodig om die ontploffing in die engine, die combustion in die engine te laat voortgaan. So hy het nie spark plugs nie, so jy het nog steeds 'n bietjie diesel nodig in die stelsel. So vir daai rede het jy dan nou 'n blend tussen die LPG en die diesel wat jy saam inspuit. So jy kry nie die volle besparing op diesel nie. Ek verstaan. Ja, want ek wonder toe of sal boere byvoorbeeld dit kan doen want hulle het ook gewoonlik 'n groot klomp voertuie van allerlei aarde. Okay. Hoorie so nou, ja, op die ding van die besparing, ek is so bly jy het genoem van die verhoging in krag wat uitkom. Want ek weet een ding van mans en plat karre. Is ek het eendag gelees hulle sê dit maak nie saak wat ek weet nie of dit net 'n man ding is nie, maar definitief mans ook. Jy koop nie omtrent enigiets onder die son, veral nie 'n kar oor logiese redes nie. Jy besluit ek hou van daai ding, ek gaan hom koop en dan gaan werk jy uit hoe regverdig jy hierdie storie. Ja. Ja. So 2% verhoging in moontlike performance op jou kar dink ek sal 'n goeie idee wees vir 'n man. Ja, nee, verseker. Ja, ek dink vir my, ek hou baie van karre, dis hoekom ek in die eerste plek nou in die hele storie betrokke is, maar dis vir my ook lekker om iets te kan hoor as ek daarom die petrol trap, so ek dink met die gas het jy 'n groen manier wat jy nog steeds kan 'n lekker gevoel kry as jy daai petrol trap, so. Ek neem aan jy kyk hierdie programme op YouTube van al die karkanale en 'n paar van sulke. En ek weet een van die toetse wat hulle gewoonlik doen, 'n paar van die goed ek kyk is net hulle hou die mikrofoon agter by die uitlaatpyp as jy hulle ry van bietjie daarvoor. En dan kom hulle by die elektriese karre en dit is net nee man. Ja, hulle sit mos die klank deur die speakers aan die binnekant en alles laat net jy wil die gevoel hê van jy hier gebeur iets as jy op 'n knoppie trap. So nee, ek dink daai is 'n baie handige ding ook. Wat is er nog ons het gepraat oor die veiligheid want ek dink dit sal vir die meeste mense 'n bekommernis wees van jy sit op 'n gasbottel. Waar is julle? Het julle 'n spesifieke area wat julle in werk? Is julle landwyd? Hoe werk julle dienste? Ons is op die oomblik meer gefokus in Gauteng, maar ons kan eintlik 'n ou help enige plek, omdat ons die model het waar ons sy vloot omskakel na gas toe, en dan sit ons vir hom 'n vulpunt neer, is dit nie regtig nodig vir ons om permanent daar te wees nie. Ons kan, ons het byvoorbeeld ouens wat ons help in Durban ook, en dan hulle maak nou maar net vol met die gas daarso, aanvanklik
skakel ons die voertuie om. Ons het eintlik selfs net nou met die voertuigomskakelingskomponent, jy kan of 'n bestaande vloot, so die ou het nou reeds voertuie wat al klaar x 1000 kilos op het, en dan vat ons daai vloot, dan skakel ons hom om enige voertuig, of 'n ander opsie is baie ouens as hulle in die einde van 'n leeftyd kom met 'n spesifieke vloot, dan moet hulle nou besluit wat is die volgende voertuig. So dan kan ons selfs met die vervaardiger waar hulle koop hom van die vloer af met gas. So dan is daai gaskoste, die omskakelingskoste, dis wat ek ook dalk nog nie genoem het nie, is min of meer R25.000 om jou voertuig om te skakel, en dan doen ons dit in 'n dag, maar dan kan jy daai selfs op jou finansiering insluit. So dit is dan nou van die vloer af, het jy daai totale voertuig wat jy van Toyota of waar ook al met die gasstelsel op jou Toyota faktuur. Fantasties. So net ook julle, as 'n ou nou sy vloot het, julle installeer 'n volpunt by hom. Die gas kry hulle by die gewone gasverskaffers, of hoe werk dit? Ja, so ons self is ook 'n verskaffer. So ons het die sisteme wat ons in die voertuie sit, en dan nou die gasstasies wat ons neersit, maar dan maak ons ook seker daai ou kry die beste gasprys, want ons verskaf vir hom dan sommer self, en die beste kwaliteit. Dit is vir ons belangrik, want daar is maar met enige brandstowwe is daar allerhande swakker en beter kwaliteite, so ons wil seker maak dat hulle die regte prys betaal, soos ek weet nie of ek genoem het nie, maar min of meer R10 'n liter, wat ongelooflik baie goedkoper as 'n petrol of diesel liter is. Goedkoper. Ja. Okay. Nou maar, sê asseblief vir die mense, waar kry hulle meer van julle inligting, of hoe kontak hulle julle? So julle kan ons webtuiste gaan besoek, dis gastron.co.za. Jy kan ook sommer vir ons 'n e-pos adres stuur, as jy sommer direk vir my wil stuur, kan jy stuur na justin.oats@gastron. Ja, OATES. Jy spreek hom uit soos jungle oats, maar dit is OATES@gastron.co.za. So dan kan ons julle definitief help, en dan spaar ons sommer vir julle baie geld op julle vloot se brandstofkostes. As jy, liewe vriende, daar's 'n slim plan van iemand wat 'n probleem gesien het en gedink het ons maak 'n plan hierso. Ek weet dis nie nuwe tegnologie nie, maar vir die meeste mense sal dit nuut wees. En as jy sit met 'n vloot en kan doen met geld spaar en 'n paar ander lekker dinge, of jy het 'n plat kar wat kan bietjie vinniger nog ry, dan is hier so 'n moontlike antwoord. Gaan loer gerus na hulle goede. Justin, baie dankie. Ek hoop julle het 'n heerlike dag nog vandag hier so by Kragdag, en baie navraag en baie sterkte met julle toekoms. Baie dankie, is lekker gewees om hier te kuier. Luister nou na Radio Nuwelie. Jou Christelike lewenswyse radiostasie. Klets, kuier, luister en leer in Afrikaans.